Kokerboom, 'n kersstorie, deur Klaus Skofselom. Dink net hoe ver ek sou geloop het as ek self so vinnig soos 'n skilpad was. Ha, ons weet mos almal ou skillie is maar stadig, of hoe? Maar nee, ek is 'n kokerboom, en kokerbome kan maar net op een plek bly staan en groei. Ons raak baie oud en leef langer as almal om ons. Ek voel baie gelukkig waar ek staan. Saaitjies het hier geval en myne het opgekom en mooi begin groei. Al is die grond hier rondom my baie klipperig en hard, het my wortels mooi vatplek gekry en staan ek stewig in die veld. Die son skyn lekker warm op my takke en blare en die wind pla my nie eintlik nie. Ek sien elke dag hoe die meerkaie stil regop staan en na die veld kyk. Dan hardloop hulle rond en gaan vang goggas vir hulle babas. Lank, lank gelede, toe ek sommer nog 'n klein ou boompie was, het iets gebeur wat ek nooit sal vergeet nie. Ek was nog nie eens 10 jaar oud nie. Daar het 'n springbok by my kom staan en sy horings teen my jong stam geskuur. Hy het so hard geskuur dat my dun stam amper gebreek het. Gelukkig het dit nie heeltemal afgebreek nie. My kop met my mooi blare het nou skeef gesit op my stam. Gelukkig het ek baie krag en reën gekry en weer sterk en mooi geword. Bo my seerstam het my blare weer mooi geword en die son het lekker op my geskyn. Ek het groot geword en was later die grootste kokerboom van almal in die veld. Ek en al die ander kokerbome groei baie stadig. 'N snaakse ding het gebeur. Toe die skool gesluit het vir die lang vakansie die einde van die jaar, het daar mense gekom en die kokerbome langs my uitgehaal en weggevat. Hulle het weer die volgende jaar klein kokerboompies op daardie plek kom plant. Mense is daarom snaaks. Die klein boompies is baie vriendelik en gelukkig in die veld. Hulle hou daarvan dat daar so baie van ons is en hulle dink ons is 'n groot bos vol kokerbome. Ons is amper 'n digte woud. So baie is ons. Ek vertel graag vir hulle stories van lank, lank gelede toe ek nog jonk was. Ai, soms wens ek daar was ander ou bome soos ek. Dan sou ons ook lekker gesels het. Hulle dink my blare is die heel mooiste van al die kokerbome. Maar party wil weet van die lelike merk op my stam. Dan vertel ek vir hulle van die springbok wat my stam so seer gemaak het. Daar kom ook mense veld toe. Hulle wys na my toe. Ek kan sien hulle dink my blare is mooi. Dit maak my bly en trots. Dan skud hulle hulle koppe en haal van die ander kokerbome uit en dra hulle weg. Ek wonder wat gebeur met daardie bome. Ek het al vir die diere gevra. Die mossies vlieg baie rond en hulle vertel my wat hulle sien. Hulle vertel, die mense vat die kokerbome na hulle huise in die dorp toe. Wat is huise? In 'n dorp? Die mense woon seker in iets wat lyk soos grotte wat van klippe en sand gebou word. Ek dink so. Ek het vir Piet Skeer gevra toe hulle span die skape se wol kom afsny het. Ons ken mekaar al lank en Piet stap soms in die veld as hy klaar vir die boer gewerk het. Hy hou baie van die veld en die diere en die bome. Ek weet hy werk ook aan die mense se huise in die dorp en verf hulle mooi klere. As ek vra wat van die bome word, bly Piet stil. Hy stap net weg. Hy sê net die dorpsmense is snaaks. Al wil hy niks sê nie, is ons nog steeds vriende. Dis soos met die meerkaaie. Ek dink ook aan hulle as my maats, as hulle so rondom my hart loop en mekaar jaag en speel. Hulle maak my eintlik moeg soos hulle aangaan. Dan is ek bly as hulle weer gaan speel, want dan is dit stil en ek kan rus. Hier waar ek staan, sien ek so baie kokerbome. Daar is 'n ou boom naby my met baie blare, maar hy is al swak. 'N Storm het 'n paar van sy takke gebreek en sy blare seer gemaak. Nou lyk hy nie meer so mooi nie. Die mossies en ander voëls kom sit op hom en pik sy blare. Hulle raas ook baie. Dit maak my baie hartseer om te sien hoe die ou boom lyk. En dan gebeur daar iets baie erg.
Dit reën baie in die nag en my wortels kom los uit die grond. Dit voel soos lank gelede toe die aarde gebewe het en almal baie bang geraak het. Ek gly en val. My kop met sy blare lê nou teen die grond en my wortels is in die lug. Dit lyk seker snaaks. Ek kan glad nie beweeg nie. Ek is bang, net so bang soos toe die springbok my stam seer gemaak het toe ek nog so jonk was. So moet ek die hele nag lê. Maar dan raak ek rustig. Ek weet die aarde sal na my kyk. Wanneer die son opkom, kyk ek rond en ek wonder of ek nou altyd skeef sal groei omdat ek so lelik geval het. Ek wil eindelijk regop staan, maar dalk moet ek weet van nou af, sal ek skeef groei. En dan sien ek twee van die mense wat altyd die kokerbome kom uithaal en wegvat. Nou voel ek beter, want ek dink hulle gaan my kom help om weer regop te staan. Ek sien hulle het een van die goed wat so raas as hulle die bome se stamme kom afsny om ons weg te vat dorp toe. Hulle kyk na my mooi blare en sê dan ek kan nie so in die pad lê nie. Hulle sal my moet wegvat. En dan vat hulle daardie ding wat so raas en sny my in twee stukke net bo die ou seerplek. Ek het nou nie meer my wortels nie. Dit voel baie snaaks. Dis die eerste keer dat ek nie wortels het nie. Dit voel nou of ek nie meer so goed asemhaal nie. Dan dra hulle my weg. Ek dink hulle dra swaar omdat ek so groot kop en baie blare het. Ek kyk rond as hulle my dra en nou sien ek vir die eerste keer ook die bos en die ander kokerbome. Ons is baie. Dan kom ons by die einde van die bos waar ons kokerbome groei. Nou is daar net gras. Hulle dra my na 'n snaakse plek wat van klip en hout gemaak is. Ek weet sommer dit is een van die dorpse huise. Maar ek was nog nie in 'n huis nie. Dit is die eerste keer. Vir my is dit soos 'n grot. Hulle dra my in en nou is daar baie minder lig as buite in die veld. Hulle druk my stam in iets wat my reg ophou. Daar kom meer mense na my kyk. Almal lyk bly om my te sien. Ek verstaan hulle nie eintlik nie. Hulle praat vinnig en baie. Hulle raas en lag. Hulle maak sulke snaakse goed aan my takke vas. Dit lyk soos rooi en goue vrugte wat ek nie ken nie. Dit is nogal vir my mooi. Hulle maak ook nog ander goed aan my takke vas, maar ek weet nie wat dit is nie. Dan gaan almal uit en los my net so alleen in die donker plek. Maar ek hoor hoe hulle in 'n ander deel van die grot raas. Ek hoor die stemme van kinders wat bly klink. So staan ek lank alleen. Dan kom een van die mense saggies in en ek sien lig. Maar dan maak hy weer die grot toe. Hy kom staan by my en doen iets vinnig met sy hand. Nou was daar 'n klein liggie in sy hand. Dit lyk soos 'n vlam. Bome hou nie van vlamme en vuur nie. Gaan hy my in die brand steek? Ek raak nou baie bang en ek ruk van die skrik, want hy steek nou sulke klein wit goedjies wat aan my takke sit aan die brand. Al die blinkgoed wat aan my hang, blink nou baie helder in die lig. Ek staan stil, want ek is bang ek gaan vanself aan die brand slaan as ek beweeg. Al die klein vlamme maak my bang. Dan maak die mense die grot weer oop en die lig kom in. Daar kom ook baie kinders in die grot in. Hulle kom staan in 'n kring om my. Ek kan sien hoe bly die kinders is oor my. Nou is ek ook bly en ek voel hoe my stam en takke sommer weer nuwe lewe kry. Dit is nou vir my of ek blink soos 'n ster in die veld vir hulle skyn. Al kan die kinders en groot mense dit nie sien nie, sien ek nou iets baie mooi. Daar is nou oral engeltjies in die plek. Hulle vat aan die kinders en groot mense se hande en almal sing saam soos hulle om my stap. Hulle kyk die hele tyd vir my. Dan gee almal vir mekaar 'n stywe drukkie en sê vrolik en bly: "Geseënde Kersfees." Ek vra vir een van die engeltjies wat nou aangaan. Die engeltjie sê: "Dit is Kersfees en ons is almal bly daaroor." Geseënde Kersfees.